Dalton sê hallo. Hallo. Wat is jou naam? Dalton. Ek het gou-gou met Dalton 'n vrugteslaatjie gemaak, want hy het 'n diaphragmatic hernia. So hy moet elke 2 ure eet. En dis hoekom is die pensie so groot. Lyk of hy 9 maande swanger is. Maar hy het homself laas keer gesond gebid en Liewe Jesus gaan hom weer heeltemal gesond maak. Hy is mal oor sy TV en sy telefoon. Sy tablet is op die oomblik buite werking, maar met hierdie nuwe geleentheid, kyk vir my. Gaan ons sy tablet regmaak of hom 'n nuwe een koop. Net Dalton. Ja. Ons gaan 'n nuwe lewe begin. Ja. Hy kyk op die oomblik een of ander Afrikaanse program en ja, dit is cool hier in Randfontein. Dan skyn die sonnetjie, dan is dit weer warm. Ag, dan skyn die son, dan is dit koel, dan is dit skyn die sonnetjie, dan is dit koel. So ons is maar Jan Tuis bly se karretjie vandag.